Goeiedag. 1 Kronieke 28 vers 9. Ken die God van jou vader en dien hom met 'n volkome hart en met 'n gewillige siel, want die Here deursoek al die harte en hy verstaan elke versinsel van die gedagtes. As jy hom soek, sal hy hom deur jou laat vind, maar as jy hom verlaat, sal hy jou vir altyd verstoot. Hierdie verklaring is baie ernstig. God deursoek ook my hart. En die vraag is, wat vind hy daar? Vind hy dalk allerlei bose gedagtes, allerlei sondes en onreinheid, diep en dodelike bederf? Want van nature is ons dood in die sonde en misdade. Die Here is egter genadig. Hoewel ons in onsself onbekwaam is tot enige goed of tot alle kwaad geneig is, werk hy deur die kragtige dade van die Heilige Gees in ons die begeerte na 'n beter lewe. Hy openbaar in ons die diepe bedorwenheid van ons hart en hy wek by ons 'n verlange op pad na die heiligheid en reinheid van hart. Hy gee in ons hart ware berou oor al ons sondes. Ja, dit is God wat ons deur sy genade trek. Ons onbekwaamheid tot wat goed en heilig is, laat ons soos Dawid uitroep: Here, reinig my van al my verborgde afdwalinge en help my om U met my hele hart lief te hê en te dien. Help my om U wil te doen en om daarin vreugde te vind. Hoe moeilik my weg ook al is, help my om te jaag na die prys van my hoë roeping, om dankbaar U hand in voorspoed te erken en om my geduldig aan U wil te onderwerp in dae van teëspoed, om teen versoeking te stry en in opregtheid voor U te leef en te wandel, Here. U deursoek alle harte, deursoek ook myne. Soos Dawid bid ek ook: deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. Alles wat openbaar maak is lig. Daar is niks verberg wat nie geweet sal word nie. En net soos Dawid in Psalm 32 vers 5 sê, my sonde het ek U bekend gemaak en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely en U die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Net so moet ons ook sê. Psalm 139 vers 2 tot 5 sê Dawid, U ken my sit en my opstaan. U verstaan van my ver gedagte. U deurvors my gaan en my lê. En U is met al my weë goed bekend. Want daar is nog geen woorde op my tong nie, of U, Here, U ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor. U lê U hand op my. Dawid erken dat ons kan niks wegsteek vir die Here nie. En net soos Paulus sê in 2 Korintiërs 13 vers 5, ondersoek julself of julle in die geloof is. Stel julleself op die proef. My vriende, bid tot God om jou aan jouself te openbaar. Here, U kyk of ek eerlik is en vertrou kan word. U weet wat gaan hier binne in my aan. Ek kan niks wat ek doen vir U wegsteek nie. Nog voordat ek iets doen, weet U wat dit gaan wees. Of ek by die huis bly en of ek rondloop. Daar is niks wat ek vir U kan wegsteek nie. U weet alles wat ek doen. Al het ek nog nie eens begin praat nie, U weet wat ek gaan sê. U ken my deur en deur. U beskerm my hele lewe. Vader, seën elkeen wat hier luister. Amen.